Here het op my hart 'n woord gelê wat ek nou 2 weke mediteer. Waar ons oggend oor gaan gesels is, die tema wat ek het is om te sê, liefde uit liefde. Liefde uit liefde. As ons saam lees, gaan ons na Johannes toe. Johannes 3. Johannes 3 vanaf vers 11. Johannes 3 vers 11. Dit is so mooi, hierdie deeltjie van die woord van die Here, ons ken dit eintlik goed, die een vers daar, maar hy sê in vers 11, voorwaar ek sê vir jou, ons spreek wat ons gesien het, en julle neem ons getuienis nie aan nie. As ek julle van die aardse dinge vertel, en julle nie glo nie, hoe sal julle glo, as ons julle van die hemelse vertel? In die wêreld praat ons mos van sien is glo. Dan gaan vers 13 en hy sê, en niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy, wat uit die hemel neergedaal het, naamlik die seun van die mens, wat in die hemel is. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En dan die kernvers volgend, vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. En dan vra mens, as 'n mens hierdie versies herhaal en herhaal en herhaal, en die mense ook vraagteken, dan sê ons, die Engels sê baie mooi, 5 comes by hearing the word of the Lord. As ek daai versie weer kan lees, vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou praat ek volgens graag oor die liefde uit die liefde. In Romeine 5 vers 8 sê die woord van die Here, maar glo bewus sy liefde tot ons dare dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Toe ons nog sondaars was. So as oor hierdie kern praat, liefde, dan kyk ons op na die Vader, en ons kyk en ons bevraagteken die woord van die Here. Want as dit nie met ons reg gaan nie, en dinge gaan nie reg nie, dan wil ons gou gesê, waar is die liefde van die Here nou? En die eerste ding, en die grootste ding wat kan gebeur, is vir die mens om in rebellie te gaan teen die woord van die Here. En nie te aanvaar, wie is die Here God nie? En om te af te bring na 'n skaal toe waar dinge is in my ewig nie. Ek gaan kyk na die name van die Here. Ek gaan kyk na die name van God. En dan gaan kyk na die name wat in die Bybel gegee is vir Jesus. En dan gaan kyk na die name wat gegee is vir die Heilige Gees. En as ek na daai 3 kyk, Vader, Seun, Heilige Gees, en ek vat hulle almal saam, dan sien ek een ding wat uitstaan soos 'n paal bo water, is liefde. Want in al sy name bewys hy, ek het jou so lief. Jy kan dit eers weet. Hier is skrywer praat van die skok van die offer van die Vader en die skok van die offer van sy seun was so groot, dat mense nie eens regtig daai skok kan hanteer en antisipeer nie. En dis hoekom hulle in opstand gaan teen wat Jesus gedoen het. Omdat 'n Vader sal toelaat dat sy seun dan nou sal in 'n kruis te vloek het.
Petrus in die King James is dit mooi, hy sê, hanging on a tree. In die Afrikaans sê hy, aan 'n kruishout. Dit sê so. In Johannes 4 vers 19 lees ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Is dit die waarheid? Ek praat in die algemeen, ek praat met Christen, praat met myself. Het ek hom lief omdat hy my eerste lief gehad het, deur liefde wat hy gewys het? Of het ek hom lief vir wat ek uit hom kan kry? Of het ek hom lief vir wie hy is? Het hom lief, sê in Johannes 4 vers 19, omdat hy ons eerste lief gehad het. Ons het nou gelees, enige gebore seun, in Johannes 3 vers 16. In Johannes 1 vers 18, Here gee die woord so gee hy dit sistematies om te sê, liefde uit liefde. 'n Liefde van die Vader, 'n liefde van die Seun. In Johannes 1 vers 18, niemand het ooit God gesien. Die enige gebore seun, wat in die boesem van die Vader is, het hom verklaar. Is dit nie mooi nie? Enige gebore seun, wat in die boesem van die Vader is, het hom verklaar. Het ek hom lief, omdat hy my eerste lief gehad het. Wie kom ek hom lief? As ek hom lief gehad het, omdat hy my eerste lief gehad het, in ander woorde, hy is my eerste liefde dan sal ek nie sy woord bevraagteken nie. Dan sal ek aan hom gehoorsaam wees as hy my opdrag gee. Ek en Dorothy praat gistermiddag toe ons die tyd saam spandeer oor my hart en haar hart en die mense hart en die gesindheid wat jy hou. En dan dink ons maklik om te sê, ek het niks teen daai persoon nie, maar Jolik as hy maar inkom, dan double clutch ek, dan sê ek, maar, daar is ietsie. En dan is die deur oop, om oordeel toe te pas. Ons moet baie versigtig wees. Hy sê, in Johannes 1 vers 18, niemand het ooit gesien nie, die eerstgeborene seun, wat in die boesem van die vaders is, het hom verklaar. En dan sê hy weer in Johannes 3 vers 16, gegee. Hierdie seun is in die boesem van God die Vader en het hom gegee vir die sondag, vir my, gegee vir my. En Romeine 8 vers 32 sê, hy wat self nie sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir almal oorgegee het. Hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk? Hy gee vir ons die eerste prys, sy seun, sy liefde, God, die Vader, die Creator of all. Laat ons, sê dit in Genesis 3, 1, in die boesem. Wie is ek? Som na die geliefde mens, om hom te bevraagteken. Wie is ek? Paulus sê dit so, ek praat van sondaar, om sê waar ek van die grootste is. Waar hy niks die Here, God die Vader, niks terughou het nie, hy het sy seun gegee, liefde uit liefde, want God die Vader, 'n skepper, almagtige. Ek is besig om te kyk en bietjie navorsing te studeer oor wat het in die tyd van Eden gebeur tussen Eva en Satan. Dit is baie interessant. As jy bietjie daar gaan lees, ek is besig met daai studie, ek het gister begin daarmee, om te kyk wat die Bybel sê en hoe die mense, wat het gebeur. En daai ding, dit is iets anders, maar ja, liefde uit liefde. Ek wil vanoggend vir jou vra, praat met myself, het ons die skok van die Vader se liefde vir die seun al ooit beleef? Wat bedoel ek? Het ek al regtig daaroor gaan sit en daaroor bepyns en gemediteer en na die Here toe gegaan, na die Vader en sê,
Maar wat is dit? Dat U bereid was, en nog steeds genade toon, om vir 'n sondaar daai offer te gee. Ek sal jou uitdaag vandag as jy hier sit, en jy het 'n kind, sal jy daai kind afstaan. Sal jy daai kind afstaan, vir iets wat niks werd is, maar iets wat sondig is, iets wat totaal teen jou grein is. Dink mooi. Dit is nou sommer maklik om te sê, ja, ek sal. Dink mooi. Dink mooi. Maar almagtige God het 'n wêreld wat hy geskaap het, en die mens daarin wat hy gesê is baie goed, so lief, wat uit sy liefde gee hy sy liefde. En Jesus sê dit baie mooi, hy sê, ek doen net, ek spreek net, wat my Vader my gesê en my sê. Getrou tot die daad en die aksie van die Vader bly hy. Al word hy die offer, al word hy die lam. Het ons die skok van daai werking, waar 'n Vader, almagtige wat die mag gehad het om te sê, man, ek vee hierdie aardbol van die uitspansel al weg. I don't want to see him. Nee, het gedraai. As jy regtig besef het, as daai saadjie by jou begin groei, dan sê die Here se woord, He is a consuming fire. Dan sal alles in jou wese uitroep na hom toe. Alles sal roep na hom toe. En al is jou kind met jou lelik, of al is jou kind dit, of al is jou buurman sis, of al is jou werknemer so, maak nie saak nie, of al ry daai kar teen so spoed nie verby waar mense kan doodmaak. Kom to my God. Dan gaan dit met swaar en die bankgeldjies is te min, en whatever gebeur, kom to my God. Skok van die liefdesoffer van 'n Vader en 'n Seun. Van 'n Vader en 'n Seun. Want Jesus sê dit op my Vader se wil is dit en ek. Niks anders nie. Niks minder nie. Niks meer nie. Die wil van die Vader. Daar is 'n tuin waar hy gaan om te bid. En as hy weggaan om te bid en hy roep uit tot sy Vader, dan sê hy vir julle, waak hier so en bid. En as hy terugkom, wat kry hy so? Hy kry sy mense slaap. Hulle slaap. Suid-Afrika slaap nog. Ons slaap. Ons slaap. Ons het nog nie besef wat is die skok van 'n God wat gaan bid, dat hy bloed zweet nie. Van 'n sondaar. Vir my, ons slaap nog. Ons verstaan nie die liefdeoffer van 'n Vader en 'n Seun vir my, vir jou nie. Liefde uit liefde. Ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Galasiërs 2:20 sê, ek is gekruisig. Christus, of slaap ek nog? En dat ek nog nie die liefde van 'n Vader verstaan en aangeneem en gesê, ek het deel in daai liefde. Want die liefde is die eerste wat kom in al die liefde, maar hoe verstaan ons die liefde? In Timoteus 1:15, dit is 'n betroubare woord en word om ten volle aangeneem te word. Dit is 'n betroubare woord om ten volle aangeneem te word. Dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Skryf dit. Die woord van die Here is Jesus. En die skrywer Paulus vergeet nie. Hy vergeet nie van die skok
van die offer van die Vader en die Seun nie. As jy nou by 'n winkel instap, dan is dit kersbome en dis jingle bells en al anders. Die offer van die Seun, die liefde van 'n God, die liefde van sy Seun, het 'n money making racket geword. Mammon word aanbid, God van geld word aanbid, en die koning van konings se naam en sy offer word gebruik om Christene in te lok. Dis grace. Dis grace. Net so word ons ook, soos Paulus sê, Jesus verwys na homself as die Seun van die mens. As jy Johannes 3 vers 14 lees in die ou Afrikaans vertaling, dan praat hy van die Seun van die mens. In die King James 3 vers 15. Maar Jesus verwys nie na God as God nie. Hy verwys na hom as my Vader. My Vader. My Vader. My Vader. Hy eerbiedig hom, die liefde van die Vader en die Seun. Voor die Vader se liefde vir hierdie wêreld. Vir hierdie wêreld. Vir hierdie wêreld. Skokkend om te sien wat ons leef. Skokkend. Dat hy sy eie enigste gebore Seun gegee het. My gebed vandag. My gebed vandag. Ek bid vir myself en ek bid vir elkeen wat luister. En elkeen wat hierdie gaan hoor, en as jy nog nie gereageer het, as jy nog nie gereageer het op die skokkende liefde wat 'n God gedoen het om homself sy Seun te gee. Christ manifested as man, om te kom offer aan die kruis on a tree, sê die Engels. As jy nog nie gereageer het nie, en die Heilige Gees jou sal skok daarmee. Ek bid vir die Gees van God, dat hy 'n aangesig tot aangesig ontmoeting gaan hê met daai wat nog nie gereageer het nie. Want die tyd word minder en minder en minder en minder. Toe daai karre deur daai kruis en sien Gees met my kop en kom hier help. Want wat is die toestand van daai mense in daai kar? Toe ek ry verder kry ek daar al die pad so double cab voor my voet gerol. Die daar die gras, die mense hart dood. Hy saved. Is hulle gered deur daai liefde van die lam. So die laas van weg en hy so staan of weg en die rooi liggies vlieg nie, die ander gaan nie af nie, want dan binnekant. Vanity, always vanity. Nee, die oorwysels. Was jy gered, my maat? Ken jy die liefde van 'n God wat sy Seun gegee het? Vir my hart aangaan. En ek my persoonlike dinge eerste gestel. Ek sien goed is waar mense doop. Wat doop hulle en verstaan hulle wat hulle doen, weet hulle hoekom word hulle gedoop? Is dit omdat ek jou oorreed het of is dit die Heilige Gees? Hoe doop ek jou? En agterna as jy, terwyl die mense staan om gedoop te word, dan sien jy, dan staan hulle en handjies vas so lag en speel. Dis die mees ernstige dag in jou lewe, dit hy, I'm giving my life to Christ. Maak 'n grap van dit. Dis nie 'n grap. Dis die ewigheid van lewe of die ewigheid van hel. Dis wat die woord sê, daar is 'n hel. Daar is 'n hel. As jy praat oor hel, dan kyk mense af, dan kyk mense jou snaaks. Ja, dis hel op aarde. Wake up! Wake up! Lees wat sê die woord. Dat die Heilige Gees jou sal bewus maak van daai skokkende liefde. Ek wonder hoe huil die Here. Ek wonder hoe voel hy. Ek wonder hoe voel hy. As ons kyk na wat aangaan met ons. Dan dra ek die kruis en ek sê, ek Christian. Ek wonder hoe voel hy.
En as jy hierin geloof het, dat die Heilige Gees jou sal bring by die punt waar jy sal kan sê met oortuiging en met oorgawe en hart dat Jesus is my first love. Here Jesus is my eerste liefde. Ek gaan dit so 'n bietjie verder vat nou. Liefde uit liefde uit liefde. Ek sit nog hierby. Liefde van 'n God die Vader, die liefde van die Seun en die liefde van die Heilige Gees. Dis 3 in 1. En as jy 'n bietjie verder, die Vader gee sy Seun liefde, ons het dit nou gelees in Johannes 3 vers 6. Dan gaan ons verder, as ons die Seun lê sy lewe neer in liefde. Hy lê dit neer. Dit staan in Johannes 10 vers 13. Daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. For His Almighty God. En hy kom regmaak. Hy kom kans gee. Hy kom 'n brug bou om daai liefde te herstel tussen 'n almagtige God en 'n sondaar. Niemand neem dit van my af, sê Johannes 10 vers 18. Maar ek lê dit uit myself af. Gehoorsaamheid. U wil, Vader, het hy gebid in die tyd van Getsemane. Weet jy hoe voel as jy die tyd van Getsemane net werklik daar is, en dit is warm en dit is klippe, en jy bid daar so en die Here praat met jou sê, this is the place, this is the place. Hier so het ek gebid vir die bloedloop, maar ek het volhard aan die opdracht van my Vader, omdat ek jou lief het. Dan skuif jy jou liefde so 'n bietjie weg, en ek gaan aan met die wêreldse dinge, en ek doen my dinge, en ek kyk die TV, en ek kyk die parental guidance en so, en dan net as ek weer nie so, dan skuif ek hom weer so 'n bietjie so. Slaap nog daar in die skare weer, terwyl ons God gegaan het. Die Heilige Gees bly agter, liefde uit liefde uit liefde. Hoekom het hy agtergebly? Hoekom het hy net gesê, man, I'm not going to do this. Ek gaan saam met jou doen. Liefde, as Satan vat en mors en moord, is hy hier bly agter. Jesus sê in Johannes 14:16, en ek sal die Vader bid sê. Hy sê, ek sal die Vader bid, sê die Seun. Hy bly in die rangorde van God. En hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot ewigheid. Het jy daai trooster in jou hart vanoggend? Is hy in jou dat hy sal ewig bly? Vers 17 sê mooi van Johannes 14, die Gees van die waarheid. Die Gees van die waarheid. Ek is opgewonde. Ek is opgewonde vir die blye boodskap. In die tyd van die jaar waar ons weer beweeg, is my hart geskeur. Geskeur om te sien hoe die offer van ons God gebruik ten opsigte van ons eie gewin. Ek weet 'n boekie, hy is seker bekend by julle, die Calvary Road. Ek lees die boekie van Roy Hession, en hy skryf dit so mooi in Engels. Hy sê, he humbled himself to manger, in 'n krib, in 'n plek waar daar diere is. He humbled himself. God, seun, babietjie, tussen die diere gebore. And even to Calvary's tree, he humbled himself. But I am so proud. I am so proud and unwilling. His humble disciple to be. Spread the when they yielded his will to the Father and chose to abide in the light. But I prefer, so I trek die contrast tussen Jesus en die mens. I, die mens, prefer
wrestling to resting. Ek sal eerder die woord van die Here beveg en daai liefde van die Vader beveg en te stoei en my eie goeders te justify as om met sy rus te gaan en dan Vader te sê. Iemand skryf in die week, if you don't know Jesus, don't die. Was so die jaar van die N17 afkom, daar het so Johannes op 'n groot, op 'n muur, 'n ou gegaan, op sy besigheidsuur of iets. Sy op die N17, daar staan maar groot geskryf, if you don't know Jesus, don't die. Dit klink verskriklik. Is die waarheid. Die waarheid van my woorde is, you are not in control of when you are going to die, my friend. Dis nie jou keuse wanneer gaan jy dood. You don't know Jesus, don't die. Dis baie erge woorde. Lord, weer hoe is hier so goed wat sê, Lord, break me then. Break me then, cleanse me, and fill me, with thy spirit, with thy love, and keep me abiding in thee, that fellowship may be unbroken, and thy name be hallowed in me. Gaan dit met my vanmorgen, gaan dit met jou vanmorgen. Lord, break me, cleanse me, fill me, that thy name, thy love, ek werk met God. Dat er hier, liefde uit liefde, even to Calvary Street. In Handelinge 5, vers 30 in Engels sê die Here, the God of our forefathers, raised up Jesus, whom you killed by hanging him on a tree. Sê die Amplified. Die Afrikaanse ou vertaling sê die God van ons vaders het Jesus opgewek, wat julle opgehang het, deur hom aan 'n kruishout te hang. En Jesus se naam. Dit word 'n geleentheid vir ons 'n paar woordjies te sing en nou wil ek vir jou vra, terwyl sy sing, hier weer op hart om dit te sê, as iemand in ons lewens vir wie ons nog moet bid, as iemand in ons lewens vandag vir wie ons moet bid, en die gebed is, Here, deur die Gees, dat hierdie mense, hierdie geliefde van U, vir wie U liefde gegee, 'n wandel kom koop sonder geld, kom drink. Ek gaan U vra, soos die Here op jou hart gee, vir iemand te bid, vir in jou hart nou sit. In jou hart nou sit. Dra daai mense op ons God, in Jesus naam. Jesus, died for
Hier het my net op my hart gelê nou terwyl ons stil was om te vra dat ons vir die kinders bid. Die jong mense. Ek sluit af met hierdie versie van 1 Petrus 1 vers 3. Ek gaan hom lees uit die Amplified Bible uit die Engels. 1 Petrus 1 vers 3 sê, praised, honored, blessed be the God of and Father of our Lord Jesus Christ, the Messiah. By His bounding mercies we have been born again to an ever-living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. In His name, the name above all names, the name of Jesus.